Ek maak maar, gaan aan met hierdie gedeelte oor Judit, die vroulikheid en die Godheid, dis die 19de Oktober, Sabbat vandag, maar ek begin met 'n aanhaling van gister, 'n boodskap van Christine uit op Golgotha 3, want ek voel dit is vir ons baie, baie belangrik, dat ons verstaan waarom hierdie natuur nou so reageer, soos wat ons dit sien. En dit sluit ook aan met die boek van Judit. Kom ons lees wat Yeshua sê. Ek wil graag die hele stuk, maar ek het net 'n paragraaf uitgehaal. Ek, dis Yeshua, is die lewende water. Wie my drink sal nooit sterf nie, maar leef tot in ewigheid. Dit is eintlik Yeshua se gees is die water, wat oral is. Drink water en neem my so in. Julle besef nie mooi wat al die dinge om julle is nie. Net 'n sekere gedeelte is aan julle bekend en die res moet julle uitleef in geloof in my. Water is kosbaar en mense besef dit eers wanneer daar 'n skaarste is. Dit is die rede vir die droogte in julle land. Daar het ons dit. Almal praat van climate change en global warming en ek weet nie wat so goed alles nie. Hier is die rede. Omdat ons die lewende water verwerp, vat hy ons water weg. Ons gaan aan. Dit is sodat julle kan besef waar dit vandaan kom, wat dit is en wie dit gee. Besef dat ek myself gee in die reën. Besef dat julle my drink wanneer julle water drink en weet dat daar niks water in die hel is nie en daarom ook geen goedheid kan bevat nie. Ek weet nie of julle al so daaroor gedink het nie, maar daar is geen water in die hel nie, niks. Maar die hel is op aarde op die oomblik. Die hel heers in die meeste mense op aarde. Die woord sê dit in Openbaring, die hele wêreld het agter die dier aangegaan. En die dier is die wêreldsisteem van valsheid en boosheid, van vals kerke, wat deur die bank vals is. En omdat hulle die ware water, die gees van Yeshua verwerp het, en hulle nou in hulle leuns van die hel leef en dit uitdra, is dit tog logies, dis tog 'n hemelse wet, dis 'n universele wet. As jy die lewende water verwerp, jou liggaam, is dit 70 of 80% water? 70 dink ek. Jy's water, so jy is Yeshua, want Yeshua se gees is die water reg oor die ganse heelal. Jy bestaan 70% uit hom uit, maar jy verwerp hom 100%. Wat moet met jou gebeur in jou siel? Jy dor uit, jy verdroog. Wat gebeur met jou grondgebied wat Vader vir jou gegee het om te seën, sodat jy jou volk kon seën met jou grond wat jy het? Nee, al wat jy gedoen het met jou grond, en ek praat van die meeste boere in hierdie land, hulle het hulle self verryk. Dit het net oor die self gegaan. En grond is ook jou besigheid. Jou bedryf waarmee jy nou 'n paar rand vir jouself inbring, het jy net vir jouself gegee. En daarom is dit Vader se universele wet dat ons nie water en reën gaan kry nie. So vergeet die reëns. As dinge nie drasties gaan verander in hierdie volk nie, gaan Vader die reëns weghou tot daar niks meer oor is nie. Iemand het eendag gesê, hier kom 'n wateroorlog. Dit is so, daar's reeds 'n wateroorlog in die gees. Water is kennis, die goeie dinge van Vader, wat die wêreld verwerp. Maar hier kom 'n fisiese oorlog oor water. Want as daar nie krag is nie, is daar nie water nie. As daar nie krag is nie, is daar nie watersuiweringswerke om die helwater van die Vaalrivier en Hartbeespoort onder andere in drinkbare substans te verander nie. Hulle kan dit nie doen nie. Dit vat net te veel krag. Gaan dit nie met sonpanele of alternatief reg kry nie. So die mens gaan die besoedelde helwater moet drink en hulle gaan siek word en hulle gaan sterf.
Dis waar cholera epidemies vandaan kom in hierdie onderontwikkelde barbariese lande. Dis omdat hulle vuil is, omdat hulle die lewende water verwerp het, omdat hulle in hulle eie afval, menslike afval wil leef. Maar binnekort gaan ons totaal as 'n volk daarin leef. Alreeds besproei ons groente wat op ons tafels is, hier wat van Brits afkom, besproei ons met barbaar afval. Want hulle afval loop in die jipskei in, dit loop in die apies in, dit loop in al die are in. En dan gee Vader nog hyasinte om die dam te suiwer, want dis wat hyasinte doen. Dan gaan die mens, dan spandeer hulle miljoene om die hyasinte dood te maak, sodat hulle weer feeses water kan drink. Dit is hoe ons is. Ons is so mislei. Genoeg oor die water, is net belangrik dat ons dit weet. Ons gaan aan met die boek van Judit, hoofstuk 13, waar ons opgehou het. Sy is nou op pad af onder toe, uit die stad uit, na hierdie groot meneer toe, hierdie Holofernes. Met slim lus het sy toe hierdie Holofernes uit oorgelê, weens sy dronkenskap in 'n onkapabele toestand en in 'n dronke beswyming op sy bed gelê het. Nou wat gebeur het, ek het nie al die verse geluister nie, sy het afgegaan, hy het haar gesien as die mooi vrou, en hy het gedrink geraak, en hy het gedink, hier gaan hy nou 'n goeie, soos ons sê, moes maar in Engels, 'n score kry. En toe het hy te veel gedrink, nou lê hy uitgepaas op sy bed. Net soos wat die huidige kerke in hulle dronkbeswyming van die hoer van Babylonse wyn magteloos is. Dit is 'n teebeeld, hierdie Holofernes, die krag van Lucifer. Die krag van Lucifer wat elke keer swyg voor die wêreldse liste. En dit is die kerk ook, hulle is net so magteloos. Want die liste van die wêreld, geld, mag, aansien, sagte leer wat die ore streel, al hierdie goed, het in die kerke gekom en die kerke kragteloos gemaak. Hulle is geestelik totaal kragteloos. Ons sien dit egter net nie raak nie. Ons sien hulle uiterlike krag en mag. En dan maak ons net soos die ruggraatlose priesterorde. Ons kapituleer nog voor ons eers in geloof begin veg het teen hulle. Dis werklik hierdie volk se toestand vandag. Ons moet veg teen die gees wat hierdie kerke beset. Ons moet dit ontbind uit die mense uit en ons moet dit saambind en in die hel inwerp. En met tyd sal ons dan die mens kry wat self vanuit sy innerlike waarheid nou geplant is, die saad geplant is, sal hy die valsheid en die leuen sien. Gelukkig vir ons is hulle self daarom ook goed besig om hulle eie graf te grawe, of soos ons sê, om hulle eie voete te skiet. Hierdie ding van die homoseksuele was die doodspyker in hulle kus, en dit het hulle nie verwag nie. Ons gaan aan by Judit 13:3 en Judit het vir haar slaafin gesê om buitekant haar slaapvertrek te staan en wag, totdat sy uitkom soos elke dag, want sy het gesê dat sy sou uitgaan vir haar gebed, en ook met Baghoas, dit is nou hierdie Holofernes lyfbediende, het sy ooreenkomstig hierdie afspraak gepraat, en hulle het nou almal gedink, sy gaan nou slaap by hom, daar gaan nou gemeenskap plaasvind, want sy is daarin, en die man het lekker getrek geword, sy het nie van sy kos of sy drank geëet of gedrink nie. Sy het haar eie kos saamgebring, onthou julle 2 episodes gelede, was wyn en olie en vrugte en sovoorts, brood, alles wat jy en ek moet hê. Ons mag nie van hulle kos eet nie, praat van hulle geestelike kos, ook in meeste gevalle nie meer van die fisiese kos nie. Vers 4, en almal het weggegaan en niemand van klein tot groot het in die slaapvertrek agtergebly nie. En Judit het by sy rusbed, dis hierdie Holofernes, gaan staan, en het in haar hart gesê, Jahwe El Almagtig, sien in hierdie uur neer op die werke van my hande, tot verhoging van Jerusalem. En dit is 'n profetiese eindtyd Judit opdrag, dat ons Jerusalem moet verhoog, die nuwe Jerusalem, die nuwe leer wat uit die hemele uit neergedaal het na hierdie plaas toe,
na hierdie drukkery toe, na hierdie biblioteek toe, maar wat ook op die internet beskikbaar is, www.nuweopenbaring.co.za. Dit is die verhoging van die nuwe Jerusalem. Want dit is slegs die nuwe leer van Yeshua, die leer van liefde, wat mense op die bruidsvlak kan bring. Niks anders te gaan het doen nie. Want nou is die geskikte oomblik, vers 5, om u erfdeel vast te hou, en my plan uit te voer tot vernietiging van die vyande wat teenoor ons staan. Toe het sy na die bedstang naby Holofernes se hoof gegaan, en sy swaard daarvan afgehak, en sy nader aan die bed gegaan, en die hare van sy hoof vastgegryp en gesê, gee my krag, Jahwe Elohim van Israel op hierdie dag. En met al haar krag het sy 2 keer op sy nek geslaan, en sy hoof van sy liggaam afgekap. Of die woord wat ons gebruik, sy kop van sy liggaam afgekap. So sal ons troostermoeder Judit weer die kop of die krag van Lucifer vernietig op aarde, wanneer sy, werkend vanuit die volksbruid van Yeshua, hierdie selfde taak gaan verrig om die wêreld te verlos van alle duiwelse krag. Hulle gaan geslaan word deur hulle eie swaard. Hulle eie valse woord of skrif gaan teen hulle gebruik word om hulle te vernietig, soos wat dit nou sigbaar raak in Oktober 2019 in die synode van die NG Kerk, wat natuurlik die voorloper is van al die hoersissies, die dogters van die groot hoer. Hulle loop voor in die ander volk. Ook sal die barbaarse hordes wat teen ons boerevolk gelaar is, deur hierdie daad van die trooster en die bruid, se kop afgekap word. Wat is hulle krag? Demone, duiwels en bose geeste. Dit is die barbaarse krag. Weliswaar 'n baie laer orde. Dit is nie die krag wat in die Illuministe en in die hoë rade van die kerke werk nie. Daar het ons baie sterker en kragtiger duiwelsgeeste wat werk, heel moontlik aangevoer deur gevalle engele, wat op die trappie van ontwikkeling baie hoog staan. Maar die swart man hier in Suid-Afrika, sy Badimo geeste, wat hy aanbid, is in Engels soms sulke common goed. Dit is die tokkelossie wat niks anderste as 'n stom aap is, wat rondloop in die gees nie, maar wat verskyn aan hulle. Dit is reptielgeeste, dis geeste wat by die water lê en loer, soos die vieslike gedig van NP van Wyk en Lou, wat ek in matriek moes doen, Raka. Julle het dit opgedoen. Niks anderste as 'n seksuele perverte demoon, wat die ousies verkrag by die water nie. Nie verkrag nie, hulle hou daarvan. Dit is die goed wat in die swarte is. Daai gemors is lankal deur Yeshua oorwin, en ons moet die krag in sy naam vat, en ons moet die dood oor daai goed spreek. En dit moet reg oor die volk begin gebeur. En die volk moet begin groepeer, en hulle plek afseel, en hulle plek vir Yeshua gee, want geen malema of enige ander gespuis vanuit die hel of op aarde sal Yeshua se plaas, se erf, se plot vat nie. Kan nie gebeur. Dit is onmoontlik. As jy glo dit kan gebeur, weet jy wat, dan jy nie eens die geloof van 'n nie se ertjies put nie, nee, wat sê hy? Die skrif. Dan jy niks, nie eens 'n sandkorrel. Ons moet hierdie goed glo en dit in ons wese deurwerk in ons gemoed, en ons moet dit deel van ons innerlike stelsel maak. Nou kom Judit terug na haar oorwinning oor die krag van Lucifer, wat Holofernes is, die arm van Nebukadneser. Sy het nou hierdie kop van hierdie Holofernes in 'n sak, en sy hardloop seker nou redelik vinnig na die stadspoorte toe. En op 'n afstand het Judit vir die poortwagters geroep, maak oop die poort. Jahwe ons Elohim is met ons, om Israel weer kragtig en sterk te maak teen die vyande, soos hy vandag gedoen het. En sy het die hoof of die kop uit die sak geneem, en terwyl sy hom aan hulle wys, het sy gesê, kyk,
Dit is die hoof of die kop van Holofernes, die opperbevelhebber van die leermag van Assur. En kyk, hier is die muskiet net waarin hy gelê het in sy dronkenskap. Jahwe het hom geslaan deur die hand van 'n vrou. Daar is die sleutel van die eindtyd geveg. Jahwe sal die kop van hierdie bose mag, wie ons nou ken as die antichrist en sy antichrist systeem, noem dit nou maar die verligtes of die Illuminati, maak nie saak wat dit is nie, ons weet wie dit is. Dit is die 3 vlakke van Babylon, polities, finansiëel en geestelik. Dit is die 3 vlakke wat die kop voorstel aan die einde. En daardie kop gaan deur die bruid afgekap word. Ons is bewus, en ek het nou die dag vir julle vertel, dat daar mense is wat deur Vader opgeroep is, opgewek is, om elke Satans bastion of houvas plek wat hy het op die mensdom, dat hulle van land na land gaan om dit af te breek, en dat hulle geweldige sukses daarmee het. En ek het gisterand met die man gepraat, want hulle was in Bahrein gewees, en vir die mense wat daar was, weet hoe boos dit is, en daar het hulle die finansiële kop van Satan afgebreek, wat nog altyd die Christendom uitgehou het, van al die finansiële voordele wat die wêreld bied. Altyd was die mense wat Yeshua volg, was uitgedruk, en daardie mag is nou gebreek. En dit is nog steeds mense wat uit die bruid uit funksioneer. En hulle het hulle taak, ons het ons taak. Maar op die ou eind is dit wonderlik, bring Vader almal bymekaar. En dan sien ons hoe lank hierdie planne nou al besig is om vorm aan te neem. En dit is vir my baie belangrik dat ons as boerevolk, wat nog steeds altyd aan die agterste speen moet drink van finansiële goedheid. Vader wil nie dat ons nie goedheid van finansies het nie, solank ons dit net reg aanwend, solank dit in die naaste liefde kan werk, het Vader absoluut geen probleem nie. Dink maar aan Abraham, as jy die getalle lees, hoeveel bokke, perde, esels, en beeste, goedheid, dit is astronomiese hoeveelhede. Dink aan Lazarus, hy was die rykste man in Palestina op daai tyd. Hy was 'n tipe van, soos ons seker nou sê, 'n roeper, wat hier in ons land is. Nog 'n skelm Jood wat hom deur die boervolk verryk het. Lazarus het egter deur Yeshua, het iets oor hom gesê, hy sê, hy is my vriend. En hy het baie by hom gaan kuier, aan huis gegaan, omdat hy die geld wat hy gehad het, aangewend het, en hy meer armes op sy grond gehad het, as wat die tempel gehad het. Ek dink op 'n stadium was daar 3000 wat kos gekry het en werk gekry het by hom. En dit is hoekom Vader nou, glo ek, na hierdie ding wat gebeur het, gaan die krane oopkom, sodat die boervolk, omdat die boere wat op grond is, nie ander boere mense op hulle gronde wil hê nie, hulle is tevrede om met barbare aan te gaan, of hulle trekkers ry en wat hulle oeste inbring. Hulle is tevrede om gemoor te word, terwyl hierdie gemors op hulle grond is. Sal Vader nou vir ons die vermoë gee om grond te kry waar ons dan sal binne sy orde leef. En mense sal van hier af gaan na sulke plekke toe. Jy kan hier bly, hierdie is die Oesland. Hier is waar die mense inkom en wat ons ontmoet. Om Pretoria, om Johannesburg, die groot stede. Dis waar die armes, die gevallenes, die gebrokenes lê. Werklik in plakkerskampe. In Diepsloot hoor ek is daar meer as 10.000 blankes. En dan is daar 145 soortgelyke kampe om Pretoria. En dat ons hierdie mense kan vat as hulle wil. As hy nie wil nie, as hy oorgegee het, kan jy niks met hom doen nie. Maar as jy hom kan vat, en vir hom kan bid, en hom kan suiwer, en kan salf, dat hy weer sy menswaardigheid terugkry, dan kan ons hom vat. En dan kan ons vir Vader sulke kolonies stig in sy naam.
Dit is wat die vrou gaan doen. Ek verwys hier ook weer na 1 Esra 3:12, wat sê, die vrou is die sterkste, maar bovenal sal die waarheid oorwin. Onthou julle dit? Van die eerste lesings? Die vrou is die sterkste aan die einde, want dit is 'n eindtyd profesie, en dit is die gees van waarheid wat sal oorwin, sodra sy opgeneem word deur die bruid in hierdie land, sal die eerstelinge verskyn, en uiteindelik sal daar 144.000 pare wees, of enkels, ek weet nie. Maar dit is waarheen ons gaan. Dit is nou die tyd om Holofernes se kop af te kap, sy krag vir hom weg te vat. En ons is geroep daarvoor, en ons moet dit doen. En hy het reeds vir ons die Gilgal-wiel gegee om dit te doen. So, hierdie dinge is ons nou mee besig. Lees gister se profesie, daar 3 pragtige boodskappe gekom. 2 van Christine en 1 van Daniel, wat presies alles bymekaar bring. En dan sê Vader, op die bloedrivier gelofte by paardekraal sal Gilgal en paardekraal verenig. En hy sê weer eens, hy roep die volk op. Ons gaan aan. Ook die woorde maak oop die poort. Het betrekking op die skrif waar Dawid in Psalm 24:7 sê, maak oop die poort sodat die erekoning kan inkom. Aan die einde sê ek nou, wat ons nou alles gelees het, kan ons sê, maak oop die poort sodat die erekoning en sy bruid kan inkom. Want hy gaan homself in sy bruid manifesteer. Dis die eerste eindtyd koms. Hy kom in sy bruid, hy kom in ons innerlike na die tempel toe. Want hy sê, in 3 dae sal ek hierdie tempel, ek sal afbreek en weer heroprig. En so gaan hy in ons tempels heroprig. Miskien is joune 3 dae, 3 jaar, 30 jaar, ek weet nie hoe lang, ons almal is verskillend. Maar die wat nou bruidskap begeer, hy het hulle opgerig. En nou sal die erekoning, net soos 2000 jaar gelede, as jy die boek 2 Nikodemus gaan lees, dat Satan praat met sy vroulike deel Satana, en sy sê vir hom, wat het jy nou aangevang daarbo? Toe sê nie, maar hy het hom doodgemaak. Toe sê sy, maar is nie, ek hoor die geraas, toe kom hy in. Toe breek hy die slotte en die grendels van die hel. En al die gestorwenes wat gewag het vir tot 4000 jaar, wat Adam, sê maar omtrent 3000 jaar, want hy daarom 100 jaar oud geword, wat hulle daar gewag het opgespring, en toe het hulle die woorde van Dawid gesing, maak oop die poort, sodat die erekoning kan inkom. En ons is nou weer by daai punt. Vers 14 tot 18, gewetenloos het hulle gehandel, die slawe. Een vrou van die Hebreërs het skande gebring oor die huis van koning Nebukadneser, want kyk, Holofernes, sy krag, lê op die grond. Hy het nie 'n kop nie, hy het nie 'n hoof nie. As jy nie 'n kop het nie, kan jy nie dink nie, en kan jy nie optree nie. Nou raak jy soos hierdie klomp in die kerk, hulle raak letterlik waansinnig. Dis waansin wat nou heers in die kerke met hierdie vals doktrines. Dis waansin wat in die AGS blanke kerk gestig nou is, waar al 5 die uitvoerende lede deel van die wille wesens is. En almal kruip na daai kerke toe en gee genoeg geld sodat hulle heerlik kan lewe. En dat hulle swart modimo Jesus kan inbring in die kerk in, want hulle al 5 kan nie 'n wit Christus aanvaar nie, want volgens hulle taal is hy 'n ding, laer as 'n dier, laer as 'n mens, en kan nooit 'n modimo of 'n God wees nie. So hulle verag in hulle harte, waar hulle nog steeds by die voorvadergeeste is, verag hulle Mulungu Yeshua, want dis wat hulle hom noem, 'n stuk wit skuim.
Dus mense moet wakker word waarmee in die dwaasheid waarmee hulle besig is. En hierdie dronkenskap wyn wat sy hiervan praat, wat Holofernes drink, en wat ons sien nou in die eindtyd, dit is die wyn wat Babylon hoer dronk van word. En hierdie wyn deel sy uit vir die lidmate. So by so dat niemand omtrent meer weet wat die waarheid is. Ook sal Satan se volgelinge weet dat hulle aan die einde deur 'n vrou verslaan sal word, naamlik die bruid van Yeshua, wie een sal wees met die troostermoeder. Vers 12 van hoofstuk 15. En al die vroue van Israel het gekom om haar te sien. En hulle het haar geprys, en hulle het uit hulle midde vir haar 'n koor gevorm. En sy het takke in haar hande geneem en gegee aan die vroue wat by haar is. Baie simboliekie weggesteek. As die vrou die bruid is, sal die ander vroue wees wat om haar kom prys, sal ander groeperings wees, ander gemeentes wat dalk nog nie die bruidskap kennis het nie, maar wat hierdie oorwinning sal raak sien. En die takke, as jy lees van mense wat takke in die hande neem en sing, dui dit op die 1000-jarige vrederyk, altyd, want die fees van die takskuilings is juist dit is loofhitte fees. Dis nie loof die hitte nie, dit is die loof. 'n boom se blare word ook loof genoem. So jy breek die loof af en jy bou hitte daarvan, en dit dui op die 1000-jarige vrederyk, wanneer die moedergees in en om en by ons sal wees om ons te lei, en Yeshua dan in sy persoonlike manlike vorm by ons sal kan wees, en ons hom sal kan sien, omdat ons dan gesuiwer is, want jy sal hom nie kan sien sonder 'n bruidskleed. Dit is ongelukkig so. En die hele Israel, te midde van die hele Israel, het Judit toe hierdie lofsang aangehef, en die hele volk het haar danklied nagesing. Ek sit dit hier, want dit is so mooi. Dit is 'n lied wat sy sing. En sy sê, hef aan 'n lied vir my Elohim met tamboeryne, loof Jahwe met simbale, begelei hom met psalms, sing en lofprysing, verhoog en prys sy naam. Want Jahwe is ons Elohim wat 'n oorlog beslis. Hy het my na sy laar in die midde van die volk gebring, uit die hande van my vervolgers. En ek het daar ingevoeg, nou die Gilgal-laar, wat ons kan sing. En as daar iemand is, wat vir ons hierdie liedjie kan toonset, sal dit nogal baie mooi wees. Hierdie lofsang van Judit. Assur het uit die berge van die noorde gekom. Hy het gekom met sy geweldige leer, en hulle menigte het die bergstrome teëgehou, en hulle perde het die heuwels bedek. Onthou julle die ou klomp daar gekamp gewees, die klomp Edomite en Moab? Hy het gesê dat hy my grond aan die brand steek, en my jongman sal dood met sy swaard, en my suigelinge sal werp op die aarde, en my kinders sal weggee as byt, en my maagde hulle eer sal ontneem. Maar die almagtige Jahwe het hulle verjaag deur die hand van 'n vrou, want hulle leier het nie geval deur die hand van 'n jonkman, en nie seuns van helde het hom verslaan, en ook nie groot reëse het hom gedood nie. Maar Judit, Merari se dogter, het hom verlam deur die skoonheid van haar gelaat. So pragtig. Die gees van verskrikking het in daardie laar geheers, nadat die kop afgekap is. En daai klomp het omgevlieg en hulle het gevlug, met Israel agterna. En dit is hoe dit hier gaan gebeur, sodra die bruid die kop vernietig. En die kop is die demoniese, sataniese magte uit die hel, wat weer eens teruggestuur moet word na die hel toe. Dan staan daai stuk vleis alleen daar, bibberend en bewend, net so onnosel soos wat hy gebore is, sonder die intellek van sekere slim geeste. Staan hy daar, en hy sien die lig uit die bruid uitstroom, en hy vlieg om, en hy hardloop. En hulle sal hardloop, soos wat Vader vir Lukas van Hout gesê het, tot teen die ewenaar. En daar sal hulle veg om iets te kry, om te ete te kry. Hulle sal wortels uit die grond moet krap,
Maar selfs daar sal die aarde ook nie sy opbrengs gee nie. Haar weduweeskap, vers 7, het sy afgelê, tot verhoging van wie swaar leef in Israel. Haar gesig het sy gesalf met die olie uit mirre. Haar hare het sy gebind met 'n hoofsieraad. 'n Linnekleed trek sy aan tot misleiding. Haar sandaal het sy oë gebuit. Haar skoonheid sy gees gevang. Maar die swaard het deur sy nek gegaan. Hierdie swaard is vir my die swaard van die mond wat Openbaring 12 van praat. Ek het nou maar baie sê argumente nie, maar ons gesels oor hierdie ding, of ons wapens gaan nodig hê. Die bruid sal geen wapen nodig hê nie, behalwe die mond wat woorde sal spreek. Want dit sal Yeshua se woorde wees wat die bruid spreek. En Yeshua se woorde se gevolge is lewe of dood. En wanneer Yeshua se woorde dan gespreek word, is dit 'n swaard, 'n tweesnydende swaard. En geen wapen is nodig nie. Of wil jy vir my sê, Yeshua se woord is tot op, ja, maar onthou, daar's baie missiele wat hom sal kan iets aan doen, of wat ook al. Of een of ander atoombom. Ag, hulle het nie 'n idee nie. Die krag wat deur 'n atoombom ontketen word op hierdie aarde is geweldig. Dit is nie eers 'n sprankie, 'n vuurtjie lig van Yeshua se almag. Ons weet nie by wie ons staan partykeer nie. Die perse het gehuiwer voor haar durf, en Medeërs is verwar deur haar moed. Toe het my verdrukters 'n geskreeu laat weer klink, en my swakkes vol angs en verwarring het luid hulle stemme verhef en hulle vyand verwilder. Daar is 'n bevestiging dat ons stemme, die woord Yeshua wat deur ons gaan werk, die vyand gaan verwiller. Hulle gaan hardloop. Deursteek is hulle soos die seuns van ontuchtige vroue, gekwes soos kinders van swerfsters. Hulle het geval deur die slagorde van my meester. 'n Nuwe lied sal ek sing voor my Elohim, Jahwe, U is groot en geëer. Wonderbaarlik is U in U krag en onoorwinnelik. U hele skepping moet U vereer, want U het gespreek en hulle het ontstaan. U het U gees gestuur en sy het 'n huis gebou. Daar is niemand wat U stem kan weerstaan nie. Kyk hoe mooi is dit. Dis die huis van 1 Petrus 2. Laat julle self opbou tot 'n geestelike huis, stene van apartheid, vasgeanker en gemessel aan die hoeksteen, die rots van struikeling verbaaie. Maar vir ons is sy wonderbaar, en is dit die troostergees in ons, waarmee ons die huis bou. En hierdie is die volkshuis, dis die boerevolkhuis aan die einde van die tyd. 1 Petrus 2 gaan verder en hy sê, julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van Elohim is. Julle wat nou die lig op die aarde is. Waar is die lig? Ons is binne 10 minute daar. Dis die lig wat hy opgerig het vir ons, in ons volk, in ons huis. En soos wat jy jou klip daar pak, so vorm jou hart deel van die harte van hulle wat gebind word deur die krag en die lig wat nou oor Suid-Afrika begin aangaan. Want berge word uit hulle grondveste geskit soos water en rotse smelt voor die aanblik soos was. Maar U is goedgunstig vir die wat U vrees. Al die reukwerk is te min vir 'n soet reuk tot U. Al die vet is nie voldoende vir U brandoffer nie. Maar hy wat Jahwe vrees, is vir altyd groot. Wee die nasies wat teenoor my volk kom staan. Destyds Israel, nou die boerevolk. Die almagtige Jahwe straf hulle op die dag van sy oordeel. Hy gee hulle vlees aan die vuur en die wurms, sodat hulle ewig sal weeklaag in smart. Dis presies
vervulling van dit wat nou voor ons lê. Al die nasies wat teen die aparte boervolk nasies staan, hulle wie Yeshua volg waar hy heen gaan, hulle gaan deur vuur en wurms verteer word, behalwe die wat gaan weghardloop. Ek sluit af, weer eens moes ek hierdie pragtige lofsang insluit, want hoe wonderlik stel die skrywer dit nie, hoe hierdie hemelse vrou die oorwinning gaan bewerk nie, terwyl die arme, bang en ongelowige priesters by die huis gebly het. Dit is in hulle ou kragtelose doktrines vasgevang gesit het, en toe hulle wakker word, was hulle koffie koud. Toe het die eindtyd Judit bruid die taak klaar afgehandel. En dit geld ook vir die klomp generaalkies en hulle boksom bendekies, wat ook gaan wakker skrik indien hulle nie uitgewis gaan word in hulle arrogansie nie, soos wat party van hulle nou skree, ons moet hulle nou aanval, ons moet hulle nou aanval. Wat gaan hy regkry? Met 'n wat? Met 'n geweer? Met handgranate? Vra jou 'n ander vraag. Hoe beveg jy 'n vleeplaag met 'n plak? Onmoontlik. En die enigste een wat hierdie pestilensies onder beheer sal kan bring, is Yahweh Yeshua se gees. Die enigste plek waar daai gees gaan wees, gaan glad nie in kerke wees nie, gaan in die bruid wees, in al sy krag van die derde dimensie, bedoeling die hemelse waarheid. Vanuit daardie vlak gaan die krag uitstroom oor hierdie land. Meneer die Israeliet en meneer die Christen, dit is tyd dat julle wegkom uit die hoer van Babylon se vals protestantse greep. Want terwyl julle in die hoer se manlik chauvinistiese doktrines vasgevang sit, sal julle nooit die bruidsgees herken nie. En weet jy, die hele werkstuk en handleiding vir die bruid is reeds afgelewer. Die nuwe Bybel, in 2010 gedikteer deur die trooster aan die aarde, aan 'n Duitser voeg ek by, en in 2012 vertaal vanuit Duits na Afrikaans, gegee aan die boere en beskikbaar by die dogter van Sion. Maar helaas, hoeveel keer is die monde nie al hieroor uitgespoel nie? Reg oor die land, op internet, op Facebook, WhatsApp groepe. Vloek hierdie nuwe Bybel van voor tot agter. Vader het dit vir ons gegee om op 'n vlak te kom waar ons onsself nou kan kry dat daar nie meer sinnelose drek by ons monde uitkom nie. Dat ons ophou om sinnelose praatjies te maak. Dat ons begin kyk dat die woorde wat by ons mond uitkom skepend sal wees. Behalwe in daardie opdragte of toestande waar Vader sê, spreek 'n oordeel oor die vyand uit. En dit het ook begin, dat ons nou die oordeele oor hierdie vyand moet spreek, sodat die kop los kan kom van die lyf, en die dooie lyf dan daar lê, en as daar nog van Vader se kinders in daardie lyf lê, vasgevang sit, sal hy deur sy eie planne wat nou gaan gebeur, sal hy van hulle daar uitruk, soos brandhoute. En die laaste gebeur, wanneer 'n sekere groep van die bruid vermoor word op die plein van die stad van apartheid, en waar hulle weer na 3 dae opstaan. Lang terug het Vader vir my gewys dat daardie stad is Pretoria, nie Jerusalem waar die Jood nou is nie. Want dit is hierdie stad, hierdie leerstellings, waar daar staan, die stad waar hulle Yeshua gekruisig het. Dis in hierdie land, waar die bruid gekruisig is, met valsheid en leuns en bedrog, waar die bruid oorhandig is, aan 'n barbaarse nasie, deur die Illuministe, wat hierdie land se rykdomme gebruik het, om Amerika te red van ondergang, om die Engelse koningshuis en ekonomie te versterk, want dit is hulle wat ons myne gekaap het, en dit is hulle wat die boererepublieke vernietig het, om die goed wat in die aarde is te kry. En Yeshua sê dit in Lorber,
Hy sê, vir goud sal hulle hierdie vreedsame volkie aan die suidpunt van Afrika, sal hulle hierdie volk vernietig. Hy sê, maar dan tree ek in. En dis die belofte wat ons het. En hy gaan intree soos wat hy hier sê, deur die vrou. En na aanleiding, of na afloop nou van hierdie boek van Judit, ek dink ons het 5 lesings oor dit gedoen. Hoe kan enige iemand nog nie die bestaan van die vroulikheid besef? Amper elke vers skreeu dit uit. Maar die probleem is, ons volk het nie oë om te sien nie, het nie ore om te hoor nie. En nou kan hulle dit nie sien nie. Maar mag hierdie dan 'n werkstuk wees vir elke ene wat die moeder ontdek het in hulle lewe, om dit net nog meer te versterk.